Hoekom glo jy? Hoekom is jy 'n kind van God? Dink 'n bietjie oor hierdie vraag en wat sal jy antwoord? Partykeer word dit wel vir ons gevra en daar waar jy op hierdie pad van getuienis staan, wanneer ons nadink oor getuienisse, wanneer ons nadink oor belydenis van geloof, wanneer ons kinders het, jong mense het, nuwe lidmate het wat hulle geloof wil bely en sê, ek glo, maar hoekom glo jy? Wat het jou aangeraak om te glo? In Romeine 8 vers 14 tot 17 sê dit vir my so mooi. Ons harte is aangeraak deur die Gees. En die Gees bevestig daarmee hoekom ons glo. Die Gees bevestig dat ons erfgenaam en dat ons kinders van God is. Dis nou sommer maar net 'n los of 'n vrye vertaling van dit wat daar staan in Romeine 8 vanaf vers 14 tot en met vers 17. In my hart is ek aangeraak deur die Gees. In my hart het daar iets gebeur deur die Gees. In my hart het die Gees my aangeraak. Was die Gees by my teenwoordig? Was daar hierdie besondere, spesiale oomblik waar my Gees aangeraak is deur die Gees? Waar my hart aangeraak is deur die Gees van God? Waar my mens wees en my lewe aangeraak is deur die teenwoordigheid van God? En dit is hoekom ek glo. Partykeer is dit 'n gevoel wat ons nie kan beskryf nie, want ons almal het nie hierdie groot storie oor hoekom ons glo nie. Maar in my hart weet ek dat ek glo. In my hart het daar iets gebeur wat sê ek glo in die drie enige God. God wat ons Vader is, Jesus wat ons Verlosser is en die Heilige Gees wat elke oomblik by ons teenwoordig is. En daarmee saam kom daardie bevestiging dat alhoewel ek dit sê, alhoewel ek sê, ek glo, bevestig die Heilige Gees in Romeine 8, dat ons glo, dat ons harte aangeraak is en dis hoekom jy glo. En dan bevestig dit sommer terselfdertyd ook dat ons erfgename van Jesus Christus is, dat ons kinders van God is. So, as iemand nou weer vir ons vra hoekom ons glo, dan kan ons sê, want die Gees het ons aangeraak. Of wanneer ons weer getuig, wanneer jy weer jou verhaal van hoekom jy glo met iemand deel, of wanneer jy ooit weer soek na daardie vrymoedigheid om voor ander dalk te sê hoekom jy glo, onthou, die Gees het dit bevestig in jou hart. Die Gees het jou hart aangeraak. En die Gees bevestig dat jy 'n kind van God is, dat jy 'n erfgenaam van God is. Dit is nie net iets wat jy en van jouself en binne uit jouself uitkom nie, maar is iets wat die Gees, jou hart en die Gees jou aangeraak het om te kan glo, om te kan getuig, ek glo en ek is 'n kind van God. Want die Gees het ons harte so aangeraak. Mag die Gees vandag ook jou hart aanraak dat jy net weer opnuut besef. Ek glo.